ons grootjies se bene. Is ons grootjies se bene. Hulle haal ons grootjies se bene uit die grond uit. Ons grootjies sit. Hulle wil ons uit die grond uithaal. Hulle wil ons uit die grond uithaal. Hulle wil ons uit die grond uithaal. Daarop wil ons grootjies se bene. In ons hart op rest kan hier, want zij komt er toe en nog meer. Saam die baard man, ons moeder, voor dier. Wie, wie kon die vernedering daar keer? Maar misschien moest dit gebeur, zodat hulle uit die vernedering van Saartie kon leer. Van die belofte, die belofte. Ik praat hier zo met Neil Dikwe X. Kan jy vir ons 'n bietjie vertel wat vandag hier aangegaan het? Dit was die viering en celebration van die slaweloop 1 Desember 1888 en die impak wat die slaweloop gemaak het vir die herbegrafnis van ons mense se liggame in George Museum, Brakkerivier en Mosselbaai, wat op die 12de Julie 2018 vanaf die plek waar ons geloop het, Pretoria, waar die slawe aangehou was en waar oor die 800 slawe se grafte is, begrawe gaan word. Waar is dit precies vir Brito? Brito is wat soos ons dit ken, Watson's Dorp. Dit is nou oorkant die oorkant Cape Nature. Cape Nature, en dit is daardie area oorkant die wat sit die Watson's Dorp. Ja, Watson's Dorp, maar wat is die naam van die hotel wat daar gestaan? Hawthorndean. Dit is oorkant die Hawthorndean vir mense wat nie weet nie, is ek reg? Ja, dit is korrek. Dit is nog 'n stukkie aan soos jy die brug opkom. Dit gaan aan die linkerkant begrawe word, want toe hulle die pad maak na Oudtshoorn toe, het hulle dwars deur die begrafplaas gekom en al die ander grafte platgestoot. Okay, en so en waar gaan die herbegrafnis? Ja, waar gaan die herbegrafnis plaasvind? Dit gaan precies op dieselfde plek in Watson's Dorp. Bekend aan ons as Pretoria. Okay, en jare, wanneer was die mense van Watson's Dorp van hulle grond afgesit? Die eerste mense, die hele Witfontein tot Heelbo, is afgesit 1904. En die laaste van die mense wat daar gebly het? Was die laat in die 80s. En toe was hulle na watter area geskuif? Na Blanco toe. Na die Blanco, na daardie buffestrook in die Blanco's, 'n paar van hulle? Ja, dit is korrek. Wat ons ken, bekend is aan ons as die scheme in Blanco. Die scheme, okay. Dankie. Dis hier.